Die volgende kindertoewyddingsgeleentheid is Sondag 24 Augustus. Kontak die kantoor indien jy jou baba wil laat toewy. Die kernwaarhede kursus begin 2 September om 7:00 in Café La Vie. Die kursus strek oor 3 weke en dit kos R20 per persoon. Huis ten Beso bedank Laerskool Toesies vir hul skenking. Daar is weer 'n besigheidsontbyt op 5 September om 6:30 by Ruslaneer. Die kostes beloop R70 per persoon en sluit 'n heerlike ontbyt in. Koenie Nel, die leier van die besigheidsbediening, gaan sy getuienis met ons deel. Almal wat in besigheid staan of belangstel in besigheid is meer as welkom. Bespreek teen 31 Augustus om jou plek te verseker. Die vroue ontbyt het geskuif na Saterdag 30 Augustus. Kaartjies kos R80 en sluit ontbyt in. Kontak Wendy Bosse om seker te wees dat jy nie hierdie wonderlike geleentheid mis. Op Sondag 7 September sal daar lekker gekookte etes beskikbaar wees by Café La Vie. 'N Vol porsie kos is R35 en 'n kinderporsie is R25. Maak seker jy koop jou kaartjie teen 31 Augustus. I would not bother showing this film to any woman. They would never understand it. This is men's business. Serious men's business.